Wikus, daar zijn hier baie dankie vir jou boodskap vanoggend. Ek wil ook vir jou sê baie dankie vir jou ondersteuning. En ja, wat op my hart is, sal ek natuurlik gerus ook met jou deel. En soos ek altyd sê, jy is nie die eerste nie en ook nie die laaste wat op 'n mens se pad kom, wat praat oor dit, wat 'n mens gesels oor die omstandighede rondom die diepere vlakke van geestesoorlogvoering, gebed en natuurlik bevryding nie. Dit is vir my 'n absolute ere voorreg om hierdie werk vir die Here te doen. Maar soos ek ook vir jou sê, ek het in my lewe 'n pad gestap op die harde manier in my lewe geleer. En met jou toestemming sal ek ook graag hierdie bydra, hierdie terugvoering, die diepere verduideliking van dit wat ek vanoggend uitgestuur het, sal ek graag ook met die publiek wil deel en almal wat bereid is om daarna te luister. Die persoon waaroor ek vanoggend praat, is 'n persoon wat op my pad gekom het en hy het sy eie keuse, uit sy eie besluit het gesê, maar weet jy wat, hy wil sy lewe regmaak by die Here, hy wil nader aan die Here kom en hy het sy eie keuses en besluite gemaak en op die einde van die dag, ek het toestemming van die Heilige Gees af ontvang om hierdie persoon te bedien en saam met hom stap vir stap deur die sondes te werk en hy kry 'n geleentheid en 'n kans en dis hoekom jy se altyd hoor in my bevrydingskursus ook sê ek altyd dat die volle waarheid sal jou vry maak. As jy iets openbaar word het van die duisternis tot die lig gebring, as daar sekere goed is wat jy nie openbaar nie, gaan die Satan sy vashou plek hê. Dit is hoe dit werk in die geestesriem en op baie latere stadiums, jare later, het die Here aan my geopenbaar, dat daar was sekere goed wat hy op die einde van die dag nie geopenbaar het nie. Maar om terug te kom by sy besluit om nader aan die Here te kom, ek het die opdrag van die Here af ontvang om saam met hom dit deur te werk, en hy het deur die kanale gewerk en alles geopenbaar wat natuurlik sy geleentheid, sy kans kry. En die Here hou natuurlik by sy beloftes. Dit wat jy met die mond bely, sal die Here jou vergewe. En hy sal jou skoon was van alle ongeregtigheid. Verstaan jy? Hy was jou skoon witter as sneeu deur die bloed van die lam. En enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees natuurlik laster. So hy het sy geleentheid, sy kans gekry of dit nou vriende, vriendinne is of dit familie is, kennisse, wie die persoon ook al is. Op die einde van die dag kry hy sy geleentheid en sy kans en hy beweeg aan. Maar op die einde van die dag was hy nie opreg nie. Alright, op die einde van die dag was die redes vir wat hy dit gedoen het nie opreg gewees. Ek gaan nou nie veel ingaan in die details hoekom ek so sê nie, maar op die einde van die dag kom ek vertel vir jou iets. Die Here het daai persoon verlos en vrygemaak op die huidige stadium wat daai man besig om te skei. Hy was nog nie geskei gewees nie en die groot probleme het ontstaan is uit 'n vriendin gehad in Suid-Afrika wat ook nog getroud was. Nou op die einde van die dag hulle is almal groot volwasse mense, hulle almal staan nog in 'n huwelik besig om uit mekaar uit te gaan, wat ook al hulle redes daarvoor is voor die Here gelê. En die Here het my vermaan en gewaarsku in 'n baie bekende mall binne Pretoria, het die Here op my hart gedruk om die spesifieke persoon te vermaan en te waarsku oor die besluite wat hy wil maak. Nou die besluite wat hy wil maak is, hy wil aangaan met sy lewe natuurlik en hy wil nou met die vrou 'n verhouding aanknoop en dan outomaties wil hy ook nou buite die eg, buite die huwelik sal dinge mos nou natuurlik verder gaan want hulle wil sommer 'n naweek weggaan, hulle wil 'n ander troue gaan bywoon en nou gaan hulle sommer saam 'n plek boek waar hulle oorbly vir die hele naweek daar iewers in die Limpopo. En weet jy wat, die persoon op die einde van die dag dit wil doen, het die Here op my hart gelê in my Bybelstudie oggend om hierdie spesifieke persoon te vermaan en te waarsku om dit nie te doen nie. En ek het na die persoon toe gegaan, ek het hom vermaan en gewaarsku. Ek het vir hom reguit gesê dat die Heilige Gees lê op my hart, die Here vermaan en waarsku jou om dit nie te doen nie. Want op die einde van die dag, as jy saam met daai vrou seksueel verkeer, sy's 'n getroude vrou, jy is 'n getroude man, op
die einde van die dag, jy het bevryding ontvang, jy het in jouself gesterf, dit gaan nou oor Jesus Christus en oor Godse Koninkryk, dit gaan nie meer oor jou eie ek nie. En op die einde van die dag, die besluite wat jy neem, as jy saam met die vrou slaap, wat sê die Bybel, dan kom die demoon terug en hy bring 7 slechter met hom saam, op die einde van die dag is jy slechter daaraan toe as aan die begin, en so sal het gaan met die slechte mense van vandag. En op die einde van die dag, hy is 'n groot volwasse persoon, hy kan vir homself keuses en besluite maak, en sy keuse was om op die einde van die dag te dobbel met Godse genade, en weet jy wat, hy het toe voortgegaan met sy besluite, hy het saam met die vrou geslaap, hy het verhouding aangeknoop, en so het dit nou aangegaan, maand in 'n maand uit, het dit so aangegaan, en elke keer, wanneer dinge taf gaan, of wat hy skuldig voel, dan kom vraag hy natuurlijk vir die Here om verskoning, dan kom hy op my pad, dan vraag hy vir die Here om verskoning, ons moet saam bid, en die Here vergewe, die Here laat het toe, maar elke keer doen hy dit weer, verstaan jy, dit is nie dat hy opreg is nie, dit is asof hy absoluut skynheilig en vals is, en jy, verstaan jy, dit was vir my absolute bewys, dat daar, verstaan jy, jy moet een ding onthou, God geef vir allemaal van ons een vrye wil en kies, en jy moet besluite kan maak, elke dag van jou leven maak jy kies en besluite, die Heere gaan nie achter jou aan hardloop, en jy moet stokke slaan in een richting om te aanbid en dien, hy geef vir jou vrye wil en kies, en jou besluite, as jy oprechte kind van God is, moet jy die Bybel kan naretrek, en jy moet jou besluite met die Heere kan staaf en bevestig, jy moet die pad kan stap, jy moet die hemelse taal kan praat, en jy moet die vrug van die Heilige Gees kan uitstraal, die belangrikste van alles, jy moet gehoorsaam wees aan die Bybel, gehoorsaamheid is vir die Here belangriker as offers, en dis hoekom die Here gebruik my as 'n instrument om in hierdie spesifieke persoon se lewe in te bou, in te spreek, om te vermaan en te waarsku, en op elke dag het hy nog steeds besluit om aan te gaan met dit, en elke keer wat hy eintlik maar 'n grap daarvan maak, wat hy bespotting daarvan maak, wat hy Godse genade uittarting van Jesus se kruisdood, 'n absolute bespotting maak, het die Bybel homself afgespeel, meer en meer afgespeel, elke keer wat hy een bespotting daarvan maak, 3 keer, 4 keer het het so aangegaan, het hy al meer en meer achteruit gegaan, en die demoon het die hele tyd teruggekom, 7 erger, 7 erger, en hy was op die einde van die dag down and out, en op die einde van die dag het hy opgeëindig in weskoppies, wat hy absoluut een gewone mens buiten op straat sal dink hy kens geword, hy is van sy kop af, maar op die einde van die dag was dit alles geestelike manifestaties, hy is in weskoppies ingeneem, daar het hulle vir hom geblaas met pille, en die ene te slimmer plan as die ander ene, maar op die einde van die dag het ek na hulle toe gegaan en gesê, die probleem wat jy hier sien, is geestelik, dis nie vleeslik nie, maar hulle verstaan het nie, vertel, jy kan sien dat hulle geestelik blind en doof is, maar die meeste van die mense sit sonde aan die kerk, en dan loof en prys hulle God, maar met die mond, maar nie met die hart nie, jy kan sien dat hulle absoluut melk drink, hulle geloof, hulle eet die vleis nie, hulle is geestelik so onvolwasse, eintlik maar geestelik dood, soos Jakobus 2 vers 26 vir ons leer, hulle lichaam wat nie asemhaal nie is dood, so is ons geloof wat nie tot daar oorkom nie ook dood, verstaan jy, dit is maar hoe dit werk, maar op die einde van die dag het die paie geskei, ek het nie verder met die persoon een pad saamgestap nie, en God vir hom geblei bid, kyk dis my werk, ek bid vir elke siel, die Heer het dit ook op my hart gebring om te blei bid, vir elke persoon, van dat ek tot bekeerig kom met die 11de van 11de 2013, bid ek nog steeds vir elke liewe persoon wat met my paie gekruis het, en wat ek die vorige gehad het om te bedien, of hulle afvallig geraak het, of hulle bespotting van Godse woord en evangelie gemaakt het, dis my werk om te bid, verstaan jy, ek kan nie hulle lewens namens hulle lewe nie, ek kan nie die kruise namens hulle dra nie, verstaan jy, ek kan nie vir hulle met stokke slaan as hulle nie hulle sabbatdag wil heilig nie, ek kan nie mense weet met alle respect hulle bene toehou vir seksuele losbandigheid en voorhuwe seks en onseelikheid en erg, ek kan dit nie doen nie, ek kan nie, ek is nie God nie, ek is nie die Messias nie, ek kan God ook nie voorsê of aanjaag of my wil op God af te doen nie, die meeste gesag wat ek in my lewe het is om vir mekaar te bid en te bid vir die type persone om 'n verskil in hulle lewens te maak, en op die einde van die dag, ek kan nie hulle lewens lei vir hulle nie, elke dag in jou lewe moet jy jou kruis kan optel, elke dag moet die Here besluit, deel van jou besluit te wees, en jy moet die pad kan stap, jy moet die Jesus pad kan stap, jy moet die Bybel as jou fondament, riglyn en kompas op jou lewe kan neersit, en
Ja, soms is die keuse wat jy maak baie onpopulêr. Die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Ek vir jou sê, jy sal skrik wat in my lewe omgaan tussen vriende en familie, hoe ek gehaat word vir dit wat ek doen. Maar dis alles skriftuurlik, want die woord sê ook, Jesus het hierdie vreugde gebring, maar die swaard, hy het tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter. 'N man se eie huismense sal sy vyande wees. Daar sê die Here in Lukas 12 51 tot 53 dat 'n huisgesin sal onderling verdeeld wees, 2 teen 3 en 3 teen 2. Selfs met die bediening ook. Matteus 13 53 tot 58 sê die Here dat 'n profeet word nie onder sy eie mense, sy eie familiekring waar en selfs die plek waar hy groot geword het erken nie. Dis absoluut die waarheid. Dit is absoluut skriftuurlik en ek en jy gaan dit in ons lewens nie verander nie. En ek het lankal vrede gemaak daarmee. Maar dat ek vir jou een ding sê, ek het vir daai persoon gebly bid. En die tyd het gestap 5, 6 jaar, 6, 7 jaar wat ek absoluut niks van daai persoon gehoor het nie. Hy het op die einde van die dag uit daai plek uit gekom. Sy keuse was nog al die pad om saam met daai vrou te gaan bly in onseelikheid. Verstaan jy, hulle was nooit getroud nie. So het hulle gebly tot hy op die einde van die dag sy lewe verloor het. Hy het gesterf later, maar op die einde van die dag in daai 6 of 7 jaar het hy nooit die binnekante van 'n kerk gesien nie. Hy het absoluut in 'n kwessie van 'n paar maande totaal en al agter uitgegaan wat hy tot kanker ook gekry het. So ja, Satan se aanslagte was verwoestend op sy lewe. Maar jy weet wat, hy was op die einde van die dag so swak dat hy nie eers vir sy eie sondes kon om verskoning vra nie. En hy het in sondes gelewe tot op die uiterste. Verstaan, hy kon nie eers vir daai sonde om verskoning vra nie. En weet jy hoe massief en groot is God? Weet jy hoe massief en groot is God? 'n dag voor daai man, 'n dag of 2 dae voor dat daai man sy laaste asem uitgeblaas het, het die Here vir my opdrag gegee om uit te gaan na hom toe. En weet jy wat? Op die einde van die dag werk jy by die hekke van die hel, want Satan het sy siel in ketting vasgehard en die Here gee vir my opdrag, hy laat my uitgaan na daai persoon toe en hy laat my intree en hy laat my bid daarso, opdrag van God. Hoekom? Wat God kan enigiets doen, vir hom is niks onmoontlik nie, en as jy die opdrag van God afkry, sal niks en niemand jou hier buite stop, dat ek vir jou sê die mag en krag van God, daar is geen limiete, geen perk aan sy almag en glorie nie, en weet wat, die Here het my uitgestuur, hy het 'n persoon saam met my gestuur wat hy vir my opdrag gegee het, wat saam my moes gaan, en 'n dag voor die tyd het ons daar gaan staan, ek het gebid wat die Here op my hart gelee het om te bid, ingetree, en weet jy wat, binne 'n halfuur, ek sal daai persoon se oë, dit wat deur hom gemanifesteer, dit wat ek daai dag ervaar en beleef het in my lewe, sal ek nooit ooit in my lewe vergeet nie. Dit is die absolute ere voorreg om te sien hoe die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here intree op sulke situasie. Daar het ek besef hoe massief en groot God se genade werklik is en hoe hy intree en hoe hy vir my weer eens wys, ek het die beheer, ek het die mag in die hand en goed en sleg, alles is in my hande, soos ook met die farao. Die farao het nie eers in Jesus Christus geglo nie, hy het God nie eers aanbid te dien nie, en nog steeds het God met hom kat en muis gespeel, nog steeds het God sy hart verhard, en sy hart versag, en op die einde van die dag het God se volk, sy kinders, die Jode, die Israeliete uit Egypte uitgetrek, sonder om 'n wapen op te tel, en dit kan jy lees in Romeine 9 ook, kan jy gaan lees, dat God in beheer is van alles goed en sleg, en ja, ek het die voorreg gehad en so sal ek altyd bly bid vir elke liewe persoon wat ek in my lewe bedien het. Maar ek kan vandag vir jou sê, as jy nie die diepere vlakke in beweeg, is die tyd van speel verby. Jy gaan God nie met 'n halwe hart aanbid en dien nie. Jy gaan nie compromise aan die woord nie. Jy gaan nie swaai en draai aan die woord van God nie, want jy gaan totaal en al tot 'n val kom. Ek het dit met my eie oë, dit het voor my oë in my lewe afgespeel. En dis hoekom jy weet wat, gaan luister na hom Derek Prince, daar sê hy, moenie mense help wat die wil vir ander. Die mense wat van God se koninkryk en van Jesus Christus se kruisdood 'n bespotting wil maak, moenie jou tyd mors met sulke tipe mense nie. Jy weet wat, as ek die Here elke oggend kan aanbid en dien, opstaan om deel maak van my lewe, voltyd vir die Here werk sonder 'n sent salaris, dan kan jy dit ook doen. Dan kan enige ander persoon dit ook doen. Ja, God kyk na sy kinders, maar hy soek 'n opregte hart. Hy kyk wat binne jou hart aangaan. Jy gaan God nie halfpad dien in die wêreld wil lewe en aan die ander kant wil jy hemel toe gaan.
nie in die diepere vlakke nie, want Satan gaan vir jou verwoes, hy gaan uitkom, want hy is een realiteit, net soos die Heilige Gees daar is. As jy hierdie diepere vlakke in bevryding inbeweeg, en jy is volle suiwerheid, siel, gees, vlees, verstand en hart, dan moet jy die Bybel as jou kompas, as jou riglyn. Jy kan nie sonde, veral sonde wat tot die dood leid, die 35 sondes, jy kan nie in die sondes terugval nie, want dan kom hy demoontig en hy bring 7 slechter saam met hom. As jy die voet van die Petra afhaal, as jy God ewe halfhartig gaan bid en dien, gaan jy tot die val kom, jy gaan in vleesdag neer, as jy God met die halfhartige hart, jou hele lewe moet uitverkoop wees vir Jesus Christus, jy met die hemelse taal kan praat, jy moet vrugte van die Heilige Gees in jou lewe kan dra, en dit uitleef, jy moet gehoorsaam wees, die woord, gehoorsaamheid is belangriker as offers, dit is absoluut die waarheid, jy weet wat, ek het 'n eerbiedige vrees, liefde en respect vir God, maar ek sal vandag vir jou sê, ek sal in my hele lewe vir God nooit uittart om my Sabbatdag te onheilig nie, ek sal nie gaan egbreek pleeg nie, ek sal nie gaan moord pleeg nie, vir geen mens op hierdie aarde, geen hemelliggaam nie vir Satan nie, want ek weet is precies wat Satan wil hê, dat ek vandag vir jou sê dat ek uitgaan, my Sabbatdag is op 'n Sondag, dis my dag van die Here, dis wat ek my dag aan die Here wy en na preke luister op televisie en net rustig en kalm die dag anders te hanteer as enige ander dag, maar ook nie besigheid doen nie, die dag rarig respekteer en vir God lief is, het ek vir jou sê, dat ek nou gaan besigheid doen op my Sabbatdag, of gaan sport kyk, of gou restaurante toe gaan, of shoppie malls, of sangkunstenaars gaan ondersteun, dat ek vir jou sê, die lewende hel sal oor my kom, kyk Satan soek my uit vir die werk, die werk wat ek vir die Here doen, en ek ken vir hom, dat ek vandag vir jou sê, ek ken hom, ek sien hoe hy gesin en families verwoes en verpletter, hoe hy mense verwoes en verpletter, en hoe hy ons mense misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen, hoe hy homself geniet partytjie, nie net in Suid-Afrika, maar in hierdie hele wêreld, en hoe ons kerke, die Bybel doodgepraat, doodgepreek het, ons geloof is kragteloos, dis afgewater, omdat ons sit in kerk speel, koeksisters eet en koffie drink, dat ek vandag vir jou sê, Wiekus, gaan jy deur die bevrydingskursus, gaan werk daai met die oprechte hart, gaan werk daar deur, dat God nie net sondebelydenis wat jy voor God doen nie, maar laat deur die krag van die Heilige, laat God jou op die einde van die dag in jou gees, siel en gees ook suiwer en reinig, dat jy witter as sneeu gewas is, voor die Here, deur die bloed van die lam, deur jou geloof in Jesus Christus, deur die krag van die Heilige Gees, dat ek vir jou sê, jy sal nooit ooit in jou hele lewe, nooit ooit weer dieselfde wees nie, dis 'n absolute eer en voorreg om God op hierdie diepte staan bid en dien, en dan kan jy begin besef en weet, op watter vlakke Simon Petrus en Paulus en Stefanus en Jakobus en Filippus en al die opregte apostels beweeg, die mense het nie gecompromise, die mense is hel op aarde deur vir die koninkryk van God, en dit is ook wat jy wil sê, en elke persoon wat vandag na my luister, as jy wil die bevryding gaan doen, die kursus wil deurwerk, vir die quick fix, is jy heeltemal op die verkeerde plek, my raad aan jou, bly weg, geniet jou lewe dan as jy wil lewe, as jy wil sit en dobbel met jou plek hemel, toe jy meer as welkom mag, was my hand in onskuld, het ek vandag vir jou sê, ek loop nie een pad met sulke type mense nie, baie keer maak die saak of familie, kennis, vriend of vriendinne van jou is nie, jy kan nie, terwyl hulle in voorhuwelikse seks, buite eeg, buite huwelik lewe, nou moet jy nou maar daar instap, en 'n rooi tapijt vir hulle uitrol, en 'n boks chocolates, en blomme gee, omdat hulle in sones lewe, weet jy wat, ek het respect vir my God, ek sien om wie en wat het is nie, ek sal nooit so iets in my lewe goedkeer en goed praat nie, dis ook om die Here gaan lees 1 Korintiers 5, vers 9 tot 13, verwyder die slegte mense onder jy, oordeel oor jylle eie mense, moet nie hier saam met hulle eet nie, gaan kyk daarsel, gaan lees ook 2 Timotheus 3 vers 1 tot 5, verstaan jy, hulle sal nog die uiterlijke skyn van God sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie, wat sê die Bybel, bly weg van hulle af, baie mense is soos wit geverfde grafte, buiten is hulle skoon en wit en perfect, nou weet jy wat daar diep binne in hulle, dis daar waar die doodsbene, dis daar waar Satan manifesteer, dat ek vir jou sê, ek kan boeke skryf, ervaring en kennis kan niks en niemand van
van jou ooit wegneem. En dit wat mense moet besef en weet, as jy God ewighartig wil dien en dobbel met jou plek hemel toe, jy meer as welkom. As jy hierdie wêreld wil geniet en in die wêreld vasgevang is en bou aan jou eie persoonlike koninkryk, me, myself en I, wat jy in die lewe wil bereik, is jy meer as welkom. Maar dit is nie die voorbeelde wat ons in die Bybel gesien het. Jy gaan lees Handelinge 2, 3, 4 en 5. Jy sal sien opregte kinders van die Here wat regtig opreg is, vuur warm vir die koninkryk van God, het hulle eiendom, hulle plaas, hulle grond verkoop om die werk van die Here te befonds. Dis hoekom die Here sê, moenie vir jou skat op aarde by mekaar waar mot en roes dit laat vergaan en wat diewe kom en dit steel nie. Nee, maak vir jou skat in die hemel by mekaar. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En dis absoluut die waarheid. Ek veraf God niks op aarde nie. Geen mens, geen vrou, geen kinders, geen geld, geen bosplaas, geen strandhuis, geen polis, geen kar, niks. Ek doen hierdie werk vir 10, 11 jaar, absoluut verniet. En weet jy wat, hoe meer ek dit gedoen het, hoe meer word ek gehaat, en hoe meer sit mense in bome soos vlee, wat wag vir 'n hond om te ontlas. Hulle soek vir enige rede om jou met 'n stok te slaan, en jou te verneder, jou met valse getuienis te beswadder, en vernietigend teenoor jou op te tree. Dat ek vir jou sê, word gehaat vir dit wat jy doen. En dat ek vandag vir jou sê, verstaan jy, die Here gee vir elkeen 'n regverdige kans en keuse hier buite. Maar as jy in hierdie diepere vlakke wil inbeweeg, moet jy weet, jy sterf in jouself. As jou eie ek sterf, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dis die eerste lyn wat God hart en duidelik in die Bybel trek. Die tweede lyn, as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou vrou, jou man, jou kinders, jou werk, jou bosplase, jou strandhuise, jou enigiets, jou stokperk, as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dat ek vandag vir jou sê, as jy in jouself gesterf het totaal en al, dan word jy en jy ontvang jy uitgeet, word jy deel van die een liggaam van Christus. Dan is jou tyd van kerk speel en 'n halfhartige Christen, jy ding Christenskap gaan net oor me, myself en I, heeltemal uit die agterdeur uit, uit die bus uit. Verstaan jy, as jy in jouself sterf, deel word van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, as jy deel word van die liggaam, leer die Bybel vir jou, dat die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie, en as een het lei, lei ons allemaal saam. Verstaan jy, dit gaan nie oor die eie ek, me, myself, dit gaan nie oor Christenskap, gaan nie oor Koertie, Christenskap gaan nie oor jou nie, Christenskap gaan oor niks en niemand behalwe Jesus Christus en sy koninkryk nie. En as een Christen geskop word, as een Christen geslaan word, of het in Israel is, of het in Amerika is, of het in Suid-Afrika is, gaan ons dit voel, want as een dit lei, lei allemaal saam. En dis hoekom gebed so belangrik is, dis hoekom vas so belangrik is, dis hoekom gehoorsaamheid so belangrik is, en dis hoekom ons mekaar moet bou en nie afbreekie, mense nader trek aan die Here nie verder verdryf en verstoot nie, maar dit kom met gehoorsaamheid. Partykeer kom die lewende hel oor jou lewe af, omdat jy in sonde lewe, omdat jy kom promaas aan God se woord, omdat jy daai Bybel soos 'n buffet tafel wil net kies en keer wat jy wil doen en wat jy wil getrou gehoorsaam. Jy is meer as welkom, maar jy is op jou eie. Ek weet vandag dat gehoorsaamheid, Jesus Christus is jou rolmodel. Gaan kyk, hy het nie in sonde volhard en sondes gelewe nie. En dis hoekom, jy weet wat, as Jesus Christus werklik in jou lewe, sal jy soos Jesus Christus, ja, jy sal soos hy lewe. Gaan lees my 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Baie belangrik, as jy Jesus Christus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. En dis ook om die woord praat hard en duidelik van bekeer, jou sonde bely, bevryding, suiwerheid en heiligheid, maar dan is die tyd van speel verby. As jou vakansies en jou toekoms en jou materiële dinge, goud en silwer en geld vir jou belangriker is, as Jesus Christus op hierdie oomblik is my raad aan jou, moet nooit bevryding doen nie, want jy, ek kan vir jou sê, daar waar jy in jouself sterf, as jy wil terugval in die lewe geniet, gaan jy net absolute geestelike deure oopmaak. En ek vir jou sê, terwyl jy halfhartig die Here dien, gaan jy heel moontlik nog ryk word ook hier buite, en alles wat lekker is geniet hier buite, en alles gaan net vooruit. Maar kom nou tot bekering, kom in suiwerheid en heiligheid, dan sal realiteit jou tref, want ek vir jou sê, vir God gaan alles oor die siele van die mens. Baie van ons mense meet hulle seëninge oor wat die huise hulle besit en wat die kar hulle ry, hoeveel geld hulle in die bank het, hoeveel polisse, hoeveel strandhuise, hoeveel plaas hulle het. Ek het nou daar vir 'n ander man gesê, kom hier na my toe, kom sit jy hier by my, dan wys ek gou vir jou die persoon langs my se huis. Hy het
Een van die grootste huise binne hierdie estate, nê? Een van die grootste huise. Weet jy wat, hy het van die mooiste karre om in Suid-Afrika te ry. Hierdie ou sakke vol geld. Weet jy wat, hy is nie eens 'n Christen nie, hy is 'n Hindu. Verstaan jy, hy is in die hindoenisme geloof vastgevang, hy glo nie eens in Jesus Christus nie. Oor kan my bly weer, 'n ander persoon wat in die moslim geloof vastgevang, kom kyk hierdie man se karre, hierdie ou se karre, hy ry van die beste karre in Suid-Afrika, sakke vol geld, groot besighede, hierdie mens het niks te kort van niks nie. Maar weet jy wat, hy glo nie in Jesus Christus, hy is in die moslim geloof vastgevang. Dan sê ek vir die mense, sien jy wat rondom my aangaan, sien jy, moet nooit, jy sal absoluut dwaas wees om God se seën in besittings en geld te meet. Jy sal absoluut tot 'n val kom. Jy sal die grootste dwaas op aarde wees. Vir God gaan alles oor die siele van die mens. Klaar, end of story. En party mense het meer. Maar op die einde van die dag, jy weet wat nie, die Here is in ten volle in beheer wat hy toestaan en toelaat om te gebeur. Alright, hy gee vir ons goeie dae en hy gee vir ons slegte dae volgens Prediker 7 vers 14, sodat jy nie weet wat die dag van môre sal bring nie. Verstaan jy, God is in totaal en al in beheer wat hy toestaan en toelaat en ons moet hom op die einde van die dag loof en prys in goeie en slegte tye. Op die einde van die dag is jy opregte kind van God, is opreg. Jy's 'n vuurwarm Christen kind van God. Is jy net 'n kuiergas, net 'n vreemdeling in die wêreld, verstaan jy, vir jou om te lewe is Christus, om te sterf is vir jou 'n wins. Ons oë moet gefokus wees op die onsigbare, nie die sigbare nie, want die onsigbare dinge is, vertel, onsigbare dinge is net tydelik, of die sigbare dinge is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ons mense lewe of God en sy woord en sy Bybel nie bestaan nie. Ons gaan kerke toe om ons gewete te sis, ons drink 'n koeksister, of ons drink 'n koppie koffie, eet 'n koeksister en ons is op pad hemel toe. Maar laat ek vir jou sê, baie mense weet eer wat hulle geestelike gawes is. Baie mense kan nie eers met God praat, hulle het nie verhouding met God, hulle kan nie sy stem luister nie. Baie van hulle dra kruis. As jy daai kruis sien, dra nie, sal daai eerste kruis jou verpletter, maar weet jy wat, God wil hulle stuur, hy wil hulle gebruik, maar hoe moet hy dit doen, as hy nie eers met hulle kan praat nie? Dat ek vir jou sê, ons mense is so onvolwasse en geestelik blind en doof. Ek sal vir jou sê, ek kan boeke skryf, dis eintlik skokkend, hoe onvolwasse ons Christene is, dat ek vandag vir jou sit, ons worry net oor geld maak, en oor die status van wie en wat jy is, wat jy besit, wat jy het, en terwyl ons het lewe vir onsself, me, myself and I, val hierdie hele wêreld uit mekaar, maar jy weet wat, terwyl het jou nie tref, het jy nie saak met niks en niemand nie, maar weet jy wat, dan sal die tyd kom, wat realiteit al hierdie mense tref, wat hulle skatte op aarde by mekaar gemaakt het, dat ek vir jou sê, weet jy waar gaan dinge verander, weet jy waar gaan dinge stop sit, al hierdie halfhartige manier van Christenskap, en hoe hulle die Here soos 'n buffet tafel kies en keer, soos hulle hom wil aanbid en dien, wat hulle van God se huis, sy kerk, 'n rowersnes kom maak het, en 'n ewige halfhartige evangelie versprei en verkondig, om die gewete te sis, in die ore van mense te streel. Weet jy wanneer gaan dit stop sit, van hierdie halfhartigheid, wanneer gaan dit stop gesit word? Gaan lees Openbaring 20 vers 1 tot 6, gaan luister daar, jy sal sien, die dag met die merk van die dier, op die hand en op die voorkoppe, daai dag as jy in verset kom, en jy is opregte kind van God, as jy regtig opreg is, gaan jy in verset kom, jy gaan daai merk op jou voorkop, op jou hand nie vat nie, wat gaan met jou gebeur? Wat gaan met opregte kinders van God gebeur? Hulle koppe gaan afgekap word. Daai dag, daar sal die teeansluiting wees van al hierdie kerkspelery en almal wat God ewe halfhartig met mond aanbid en dien en nie met hart nie, wat lou Christene is, wat die wêreld wil geniet en net lewe vir hulself, maar hulle wil daarom so bietjie hemel toe gaan. En weet jy wat, terwyl die hele aardbol rondom hulle uitmekaar val, het hulle nie 'n saakie, want dit gaan goed met hulle. Hulle het werk, hulle het geld, hulle het salaris, hulle het mooi karre, hulle eet elke aand, hulle het die beste klere, hulle het een jol van 'n lewe en vakansie hou, en hulle mis Jesus se koms totaal en al, hulle mis die rede hoekom hy gekom het, totaal en al. Gaan lees weer Openbaring 20 vers 1 tot 6, gaan kyk daar, die wat opreg is daai tyd, wat vuurwarm is, reg oor die hele wêreld, daai dag met die merk van die dier op die hand en op die voorkop, daar sal die teeansluiting wees, daar sal al hierdie halfhartige manier van Christenskap en al hierdie geestelike leier wat van God se huis, 'n rowersnes, 'n disko, 'n staatsteater, 'n besigheid kom maak het, daai dag
sal alles gestop word. Daai dag sal alles stop. Opregte kinders van God wat vuurwarm is van die Here reg oor hierdie wêreld se koppe sal afgekap word en hulle sal op die troonstoele gaan sit en saam met Jesus Christus vir 1000 jaar regeer. Alright, en dit is hoe ek vandag vir jou wil sê, die mense wat God halfhartig gaan bid en dien, dis hulle wat daai merk sal vat, dis hulle wat dit op die voorkop in die hand sal vat, en net aan sal beweeg met die manier hoe hulle God ewe halfhartig gaan bid en dien. Hoekom? Omdat hulle bang is om dood te gaan. Hoekom? Omdat geld en materiële dinge vir hulle belangriker is as Jesus Christus en sy koninkryk. Jy weet wat, ons Christene kan skaam wees op vir onsself. Hoor wat ek vir jou sê, reg oor hierdie wêreld. Kyk hoe gaan dit in Israel. Kyk hoe gaan dit in ons eie land. Alles val uit mekaar uit. Alles is wetteloos. Alles word besteel. Maar weet jy wat? Kinders van die Here is deel van die probleem. Hulle jaag net so oor stopstrate. Hulle is net so wetteloos en skelm. Hulle lewe ook in sonde soos al die heidense mense. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ons is verantwoordelik vir ons eie val. En vandag gaan dit goed met jou. Weet jy wat, dinge kan binne sekondes verander, en dan moet ons mense nie huil nie. Ek het so 'n bietjie baie meer gepraat, maar ek wil vandag vir sê, dit wat op my hart lee, om ook vandag met jou te deel. Bevryding is nie vir 'n mens, wat wil 'n grap van sy geloof maak, en van Jesus Christus se kruisdood. Gaan kyk weer na staan op vir Jesus se prentjies. Gaan kyk hoe Jesus aan die kruis gelyk, wat hom gevloek het, en geslaan het, hom geklap het, sy klere van hom afgeloot, doringkroon op sy kop vastgedruk het, om met stokke geslaan het, om teen 'n kruis vastgekap het, en tot op die einde toe hy sy laaste asem uitgeblaas het, nog een swaard ook in sy sy ingedruk het, hulle het net eenvoudig nie genoeg gehaard, hulle het hom verpletter en verwoes, en weet jy wat, en dan dink jy vir jouself, mense wat God ewe halfhartig gaan bid en dien, wat dink hulle gaan van hulle word, gaan lees Hebreërs 10 vers 26 tot 31, wat gaan God doen met mense wat opsetlik bly sondig en hom uittart? Ek vir jou sê, jy weet wat, die kerke, hulle besef nie met wat hulle dobbel nie, jy weet wat, elke maand kry hulle groot salarisse, bonus en pensioene, op 65 besluit en nou het ek klaar vir die Here gewerk, nou gaan ek op die strand sit en lekker aftree, het genoeg geskep, genoeg geld gemaak. Kom, ek vertel jou vandag iets, ek het dit nooit in my lewe so geken nie. Ja, daar is mense wat so af en toe ondersteun, finansies in die bediening inbetaal, maar dit is God se geld, dit is nie my geld nie. Ek sal nie 'n sent daarvan vat, as God my die opdrag gee, want vir elke sent is daar 'n doel en 'n rede. Natuurlik is nou Satan se oë opkom op jou, hy wil nie, jy moet soos Judas lang vingers hê, en jouself net help met die finansies, en besluit wat is salarisse vat jy, wat doen jy met daai geld, sonder om God deel te maak. Dis hoekom die Here sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, jy moet gelei word deur die stem van die Heilige Gees, jy moet kan hoor wat God sê vir jou, jy moet ook kan deel maak van die besluite, en ek wil vir jou sê, gehoorsaamheid is belangriker as offers. Ek het gesien met my eie oë, hoe vernietigend kan die eie ek wees, as jy teen God in opstand kom, veral in die diepere vlakke, daai wat die woord sê, ek dink is Matteus 12, 43 tot 45, as jy terugval in daai sonde, kom die demoon terug, en hy bring 7 slegter saam met hom. Ek het gesien hoe 'n persoon 4 keer vir God so uittart, en 4 keer kom daai demone so terug, 7 slegter, dat hy op einde van die dag in weskoppies opeindig. Dis nie my skuld nie, dis sy eie skuld, want hy het nie ore nie, hy is nie gehoorsaam nie, en hy is nie opreg nie, en hy, dit op einde van die dag van daai vrou wat hy saam gebly tot op die einde, haar afgod gemaak, hy daai vrou eintlik bo God gaan kies. Dis die realiteit waarin ek en jy lewe. En wat het ek gedoen? Ek het gepraat. 1 Timoteus 5 vers 20 sê die Here, jy moet hulle openlik vermaan en waarsku sodat ander mense daardeur afgeskrik kan word. Jesegio 3 18 21 as ek hier praat, is hulle bloed op my hande. En dit is hoekom ek vandag vir jou sê, ek het alles gedoen wat ek moontlik kan, maar ek gaan nie net omdat ek omgee en lief is, myself blind toe maak of ek jou sonde nie raak sien nie, want dan is jou bloed op my hand, en ek gaan nie daai prys betaal nie. Jakobus 3:1, nie almal van ons moet leermeester wil wees, want ons gaan anders te beoordeel word. Op die einde van die dag gaan ek voor God staan, en ek moet rekenskap gee vir elke persoon wat gevat het, en vir elke persoon wat geval het, en ek moet voor die Here staan en sê, Here, daai persoon het sy eie swak keuses en besluite gemaak, hy het sy ore uitgeleen aan mense, sy eie lewe, sy eie materiële lewe het vir hom belangriker geword as Jesus Christus. Ek het alles moontlik gedoen, Here, U het opgeskryf, elke bevryding, elke woord wat ek gespreek het, is die getuienis van wat gelewer is, en die werk wat gedoen is, nie vir geld nie, nie vir eie ek en vir eer nie, maar vir Jesus Christus. En as jy 'n bespotting daarvan maak,
en vir God in 'n hangkas wil plaas en ewe halfhartig die Here wil aanbid en dien, is jy meer as welkom, maar jy is op jou eie. En dis hoe ek het sien. Ja, ek hierdie werk van die Here maak van 'n mens baie onpopulêr. Baie mense is nie lief vir my, baie mense is nie erg oor my nie, maar gaan kyk wie's in hulle siel en gees. Verstaan jy? Dis hoekom hulle vlug. Dis hoekom hulle weghardloop van die lig af. Soos Johannes 3 vers 18 tot 21 ons leer, hulle kom nie na die lig toe sodat die waarheid geopenbaar kan word, want as jy iets openbaar word, hy van die duisternis tot die lig gebring. En dit waaroor dit gaan. Verstaan jy, my werk is om mense te lei na die Here toe, te praat of mense luister of nie, dis my werk. So ja, ek glo, vertrou, het ek vandag vir jou sê, jy sal wel ervare beleef, die dag wanneer dit jou keus is en jou besluit en jy werk deur daai bevryding, jy kom siel, gees en vlees en reinigheid en heiligheid voor God. Jy sal nooit ooit in jou lewe weer dieselfde wees nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê, maar daai dag is jy naby aan Jesus Christus en sal jy vir Satan 'n struikelblok wees. Jy sal 'n doring in die vlees wees. Vir hom sal jy 'n absolute probleem wees en hy sal met alles moontlik kom om jou te verpletter en jou te stop en van jou 'n grap te maak. Dat ek vir jou sê, die eerste vlak, die eerste ding waar hy jou gaan aanval, is in ongeloof en twyfel. Dat jy nie glo jou sondes het vergeef, dat hy nie glo dat jy dag en nag in die verlede is in lewe en die pad het vorentoe, die ou is verby, die nuwe het gekom. Dan kyk jy vorentoe en jou Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. En dis hoekom die grond goed en reg voorberei moet word, want jy moet weet wat is sonde? Sondes wat tot die dood lei, sondes wat nie tot die dood lê. Jy moet dit besef en weet, jy moet weet hoe Satan aanval en hoe hy na jou toe kan kom. Hy kan jou deur enige persoon aanval, hy kan jou deur jou gesondheid, jou finansies, seksualiteit, jou werk, jou besigheid, jou verhouding met God, vriende, familie. Ek kan vir jou sê, ek kan boeke skryf. As dit in die Bybel staan, my boeta, is dit absoluut, absoluut waarheid. Ek het dit in my eie oë gesien afspeel in my lewe. Maar daar is 'n kruis wat jy dra. 10, 11 jaar se ondervinding. Dat ek vir jou sê, dis iets wat niks en niemand van my kan wegneem. En geen geld kan hierdie wysheid en kennis koop nie. Jy gaan dit ook hier op universiteit gaan swat. Dat ek vir jou sê, God het my geseën met wysheid wat baie professors, dominees en pastore nie eers het nie. En dit is hoekom ons samelewing uit mekaar het val met al die kerke onder wit, bruin en swart in Suid-Afrika. Kyk hoe baie kerke is daar, maar kyk na ons samelewing. Gaan staan op Tafelberg en kyk hier na Suid-Afrika en dan sê jy vir my, of jy die Heilige Gees in hierdie land kan sien. Daar is groot probleme, my boeta. Groot, groot probleme. Ek sien oral rooi ligte, maar jy praat en praat en praat. En weet wat, omdat jy nie kwalifikasies het nie, omdat jy nie geletterdheid het, of jy het nie 'n sertifikaat wat wys, jy klaar gaan swat vir 7-8 jaar op universiteit, jy maak dit van jou 'n nul op 'n kontrak, een suurstofdief, het dit nie nodig om na jou te luister, jy het nie die titel van doom nie achter jou naam nie, en dis net waar hulle die fout maak. Ek kan vir jou skrifte gee, wat Jesus Christus self nie eers geleerd was nie, wat hulle sê, hy was ongeleerd, en selfde met Petrus en Johannes ook, Simon Petrus en Johannes, hulle was ongeleerde mense. Weet jy wat die wysheid van God ontvang het uit die hemel? Daar is groot verskil tussen hemelse wysheid en wêreldse wysheid, dis twee verskillende dinge. Maar ja, God is in beheer, hy was nog altyd in beheer, hy is nie 'n verloder nie, en my gebed is net, dat die Here se perfekte wil sal geskied. Ek volhard natuurlik in my gebede, maar bid dat God se perfekte wil geskied, die koort se wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander mens of hemel liggaam se wil nie, maar dat die Here se perfekte wil, en alles sal geskied, en almal sal geskied, en dat die Here sal verheerlik word. Dit is hoekom ons hierdie werk doen, nie vir geld nie, nie vir eie ek en vir eer, en 'n tik op die skouer nie. Weet jy wat? Alles gaan oor Jesus Christus, oor sy koninkryk. Ek moet minder word en hy moet meer word deur my. Dis hoekom ek sit goeders op of mense luister daarna of nie. Dit pla my nie. Ek is nie daar om jou met stokke in 'n rigting in te forceer om te glo waarin ek glo nie, maar dit wat uit my mond uitkom, sal jy sien staaf en bevestig ek met die Bybel, want dis hoe God my kom leer. Klaar. Verstaan jy hierdie genade leerstelling? Glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. Dit waar hulle stop en dis waar hulle gaan koeksisters en koffie drink en koeksisters eet. Dit vir hulle genoeg. Kom ek vertel jou iets, realiteit sal hulle tref, hulle sal nie weet wat hulle, ek kan vir jou een ding sê, hulle weet nie waarmee hulle dobbel nie, hulle, kyk hoe vreed die wolwe en die jakkels die skaap op, kyk hoe word allemaal verslind, kyk hoe gaan Christene dood in hospitale aan kankers, kyk hoe word hulle vermoor, verkracht, besteel, verdruk, gehaat, uitgetard, vervloek. Kom ek vertel jou, kyk hier onverdraagsaam, kyk hier liefdeloos en met kerke en al,
Ons land het groot probleme. Hoor ek, ons mense is geestelik siek. Daar's 'n wolk van duisternis, 'n geestelike pikswart swam wat oor hierdie hele Suid-Afrika lê. Maar ons mense is te blind en doof om dit raak te sien. En hoe meer jy vermaan en waarsku, hoe meer lag mense af, maak hulle bespotting en môre is nog 'n dag want alles gaan oor geld en oor rykdom en materiële dinge. Almal is besig om hulle vakansies te beplan en net te lewe vir hulle self, terwyl daar vanaand mense is wat nie kos het om te eet. Hulle het nie klere om, hulle bly in blikhok. Maar weet jy wat, terwyl dit nie jy is nie, het jy nie saak nie. Kyk al die weduwees, kyk al die weeshuise, weeskinders, kyk al die ouetuise, kyk hoe gaan alles agteruit, maar ons Christene worry net oor onsself, ons lewe net vir onsself, en Sondag gaan ons kerk toe om ons gewete te sis. Kom, ek vertel jou iets, mag God ons genadig wees, is al wat ek vandag kan sê, mag God ons genadig wees, en ja, ek bid dat sy perfekte wil en plan sal geskied, en laat hierdie saad wat ek uitstuur elke dag van my lewe, laat die Here beheer sal vat, dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here elke saadkorrel sal vergesel, en laat die Here die deure sal oopbreek, daai saad soos vuur oor hierdie land, oor hierdie wêreld sal versprei, en daar waar die saad in die gees en die harte van mense val, dat die Here daai saad sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water sal gooi, en daai lande sal inoes, as die saad ryp is, dat die Here die prop uit mense se ore uit, sodat die skille van hulle oë sal val, hulle harte ontvanklik maak, hulle sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees, hulle verstand open om die skrif te verstaan, sodat hulle sal bekeer tot Jesus Christus, hulle sonde sal erken en bely, daarvan af afstand doen, distansieer, en hulle bekering sal bewys met dade wat hulle bekering pas, gaan dan uit, en sondig nie weer nie, verstaan jy, geloof gaan gepaard met dade, en dade gaan gepaard met geloof, wie op die akker van sy sondige natuur, hy sal die dood en die verderf oes, maar wie op die akker van die gees, hy sal genade ontvang in die koninkryk van God oes, dit, my liewe broer en suster, dit is die volle, echte, suiwer woord van God, om in suiwerheid en heiligheid te lewe. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Hebreërs 12:14, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie. Dat ek vandag vir jou vertel, mense dink glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe, verder is dit vir baie mense lisensie om in sondes te volhard en sondes te lewe. Kom, ek vertel jou iets, realiteit gaan jou soos 'n plank teen die voorkop slaan, jy weet nie waarmee jy mors nie, en eindelik op die einde van die dag is jy niks anders as 'n lou Christen nie, op die grense om deur God uitgespoeg te word, hoor wat ek vandag vir jou sê, you must walk the talk, jy moet die voorbeeld vir hierdie wêreld kan stel, en jy moet getrou gehoorsaam kan wees, en kan luister na die stem van die Heilige Gees, God deel maak van jou lewe, nou jy weet wat, ons veraf God mekaar, ons veraf God ons kinders, ons geniet hierdie wêreld, ons geniet hierdie lewe, en verder sê ons mekaar, en vervloek mekaar, en is net negatief oor alles, ons mense lewe of God en sy woord nie bestaan nie, hoor wat ek vandag vir jou sê, ons lewe of God en sy Bybel nie bestaan nie, en weet wat, ons gaan kerk toe vir 'n godsdienstige ritueel, net om vir almal te wys, ek het my klere aan, ek is in die kerk, maar weet wat, ek kan dag en nag in 'n garage bly, dit maak nie van my 'n kar nie, so kan jy dag en nag in die kerk sit, jy kan weekliks daar slaap, dit maak nie van jou Christen nie, jy moet die hemelse taal kan praat, jy moet kan vrugte dra van iemand wat die Heilige Gees van God in hom het, en jy moet soos Jesus Christus kan praat, skryf, hoor en optree, soos Jesus Christus dit gedoen het, anders is jou bewys van bekering vals, en die gees wat binne jou is nie opreg van God af, nie so maklik soos dit, game set and match, sterkte daar, dankie vir die voorreg om hierdie woord te breek, en mag dit die gees die harte van soveel mense aanraak, en mag God krachtig beheer vat, vir hom is niks onmoontlik, Lukas 1:37, niks is vir hom onmoontlik nie, en ons vertrou op hom, hy is nog steeds die God wat die onmoontlike moontlik kan maak, nog steeds die God wat die see oop kloof, nog steeds die God wat geestelike vleeslik vir ons een pad, reg deur die see, die water, die storms, die vuur, die modder, die sand kan uitlê, en my gebed is dat God 'n bonatuurlike wonderwerk, nie net in Suid-Afrika sal doen, maar oor die hele wêreld, iets wat so massief en groot is, dat geen mens die eer en herkenning kan ontvang, behalwe ons broer en koning, ons rolmodel, verlosser en saligmaker, Jesus Christus, hy aan wie God volle heerskappy gegee het, op hemel en aarde, volgens Matteus 28:18, ja, hy wat waardig is om die boek op te maak, die seel te breek, hy wat is en wat was en wat kom, ek bid vir die deurbraak, die oorwinning, wat net in sy naam kan kom, want hy is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader, behalwe deur hom nie. Ek prys die Here vir die woord wat so pas deur my gees in my hart gepraat het aan die Here, kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.